Ek lees uit 1 Timoteus 1 verse 12 tot 20. Dank vir die genade van God. Teenoor Christus Jesus ons Here is ek dankbaar. Hy het my krag gegee en my betroubaar geag om in sy diens te stel. Al het ek hom voorheen belaster, vervolg en beledig. Maar God was genadig teenoor my, omdat ek in my ongeloof nie geweet het wat ek doen nie. Ons Here het my oorlaai met sy genade en met geloof en liefde wat ons deel is in Christus Jesus. Dit is 'n betroubare woord en kan sonder voorbehoud aanvaar word. Christus Jesus het in die wêreld gekom om sondaars te verlos. Van hulle is ek die grootste. Maar juist daarom was God my genadig, sodat Christus Jesus aan my, as die grootste sondaar, al sy verdraagsaamheid sou betoon en ek 'n voorbeeld kon wees vir almal wat in die toekoms in hom sou glo om die ewige lewe te verkry. Aan hom wat vir ewig koning is, die onverganklike, onsienlike, enigste God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Hierdie opdrag gee ek aan jou, Timoteus, my kind, in ooreenstemming met die profesie wat vroeër oor jou uitgespreek is. Met hierdie woorde in gedagte moet jy die goeie stryd stry. Hou vas aan die geloof en behou 'n goeie gewete. Omdat sommige hulle gewete onderdruk het, het hulle geloof skipbreuk gelei. Onder hulle is daar Hymenaeus en Alexander, wat ek aan die Satan oorgegee het, sodat hulle daardeur kan leer om God nie te laster nie.